Ons is die afgelope paar weke besig om te gesels oor die vrug van die gees en ons het laas week begin om te kyk na die eerste vrug wat 'n baie belangrike vrug is, wat ek glo dat alles is in hierdie eerste een opgevat en dit is liefde. Sonder liefde kan die ander nie voortgebring word of effektief uitgedra word nie. Maar vandag gaan ons kyk na die tweede een toe, maar ons gaan kyk net eers gou weer na ons kern tekstvers wat 'n bekende tekstvers is wat ons almal ken en is Galasiërs 5 vers 22 en 23. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So ons kyk vandag na vreugde. Nou, as ons dit nou meer 'n bietjie slang kan vertaal, is dit om te kyk na blydskap. Nou, dit is nie iets wat by die mens bly nie. Ons kweek 'n eie blydskap, vreugde, maar dit is nie iets wat blywend is nie, en dis hoekom dit 'n vrug is, want dis, ons moet anders te kyk aan, ons moet dit anders te implementeer in ons lewens, want dit sê vir my dat hierdie vreugde wat blywend is, hierdie vreugde wat God wil hê in ons lewens moet wees, is nie in die menslike natuur nie. En daarom moet dit 'n vrug wees en ons God toelaat om vir ons vreugde te gee, blydskap te gee wat blywend is, wat ons hele lewe verander en dalk beskerm teen die elemente van hierdie lewe wat ons so maklik mismoedig en aftrek dat ons nie wil lewe en wil aangaan nie. Maar ek wil vir jou 'n ander teksvers lees. Jy's hoe vreugde. En dit is my 'n baie mooi teksvers en daar's 'n liedjie daaroor. En dit kom voor in Habakuk 3 vers 17 tot 19. Ek wil dit gou vir jou lees. Al sou die vyeboom nie pot nie en daar geen duwe aan die wingerd te wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewe nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my Redder. Die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n hupbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Amper sing ek hierdie liedjie vir jou. Maar is dit nie 'n wonderlike teksvers nie? Ja, dit is nie so wonderlik as dit nie goed gaan met ons nie. Maar hierdie teksvers sê vir ons, juis waar vreugde vir ons lê. Die belangrikste ding wat ek en jy moet weet, is dat blydskap nie gekoppel is aan spesifieke gebeurtenisse nie. Want as dit aan spesifieke gebeurtenisse gekoppel was, sou ek en jy dit nie gemaak het nie. Maar ongelukkig die mens koppel blydskap, vreugde aan tydelike dinge, soos byvoorbeeld geld, besittings, verhoudings. En dit laat my dink aan die lotto. Soveel stories wat ek al gehoor het oor die lotto waar mense geld gewen het en dan is hulle in ekstase van blydskap. En hulle spend die geld en hulle deel die geld uit en nie baie lank nie. En dit is baie stories wat mense wat dit hierdie soort van geld gewen het skryf, dan het hulle nie meer geld nie. Dan is hulle mismoedig, hulle is in depressie. Hulle hele lewe kom tot 'n einde. Want dis tydelik en so koppel ons blydskap, vreugde aan tydelike aspekte in ons lewens. Terwyl ware geluk kom nie van buite af nie. Dis iets wat ons moet weet, maar kom van binne af. As ons ware geluk wil hê, moet ons weet dat dit 'n vrug is wat nie van die wêreld geproduseer kan word nie, maar van af God. Die ding is om uit te mis op vreugde, die ware vreugde van die lewe, is om uit te mis op die rede van jou bestaan.
Ek het al een story gehoor van een oukie wat in dienst gestaan het van God, maar brandarm was. Hy het nie in sy bed besit nie, in een kamerkie geblei. Maar die persoon wat ek vertel het sê, maar hy het nog nooit so vreugde by een persoon gesien soos by daardie oukie nie. Want hy het die sin van die lewe verstaan. En in dit is om vir God te leef en vir God te werk. Al het hy nie soveel gehad nie. Maar het jy geweet dat God die vreugdevolste wese in die heelal is? Want dink net hoe bly is hy, hoe vreugdevol is hy as hy na ons kyk en sien dat dit wat ons doen, juist doen in sy wil, juist doen waarvoor ons geskep en geskaap is. Dink net hoe vreugdevol is hy as hy sien dat sy skepping met hy geskaap is en harmonie is en werk, as die son opkom en die, of die maan in die aand, of as hy na die berge kyk, of as hy na die diere kyk, en hy en vreugdevol is daar oor dit wat hy gemaak het. Hoeveel te meer kan ek en jy nie vreugdevol wees om in dankbaarheid aan God te staan, omdat hy ons toegelaat het om hier te kan wees nie. En omdat God so vreugdevol is, moet ons weet dat God se vreugde is blywend en is selfgenerend. Dit is nie iets wat gekoppel is aan die tydelike dinge wat ons 'n opflikkering van blydskap gee nie. Maar dit is gekoppel aan 'n bron wat ewigdurend is, wat nooit ophou nie. En dit is wat hierdie vrug vir ons wil gee. Want juist hierdie vrug wys ons aan ander hoe om te leef met vreugde en vergenoegdheid. Ek wil vergenoegdheid daarop saamsit, want ons blydskap is baie keer gekoppel aan die hoeveelheid wat ons sê, die hoeveelheid wat ons bereik, die hoeveelheid wat ons vermag. Maar blydskap moet gekoppel wees aan God. Dis wat ek vir jou wil vandag sê, is al is jou omstandighede hoe moeilik, soos wat Habakuk vir ons leer, dat al is daar nie klein vee nie, al is daar nie oeste nie, al besit jy niks, al gaan alles verkeerd, al kom al die siektes, al kom al die skelms, nogtans sal jy jubel in die Here, want jou bron is nie gekoppel aan dit wat mense aan jou doen, of die omstandighede nie, maar aan God. En ek glo, wanneer ons dit leef, en ons hele houding verander baie aspekte in ons lewe, ja, selfs omstandighede, want dan kan God ons vertrou met dinge, want ons koppel onsself nie aan die tydelik nie, ons koppel onsself aan God. En juist dit, is dit wat die Heilige Gees deur die vrug vir ons wil kom leer, dat hierdie vrug voortgebring moet word in ons lewens. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vreugdevolle mense kan wees. Want dit is nie iets wat uit ons self uitkom nie, in ons natuurlike self nie, want as ons nooit vreugde ervaar en blydskap nie. Miskien tydelike opflikkering. Maar dankie dat u die ewige bron van vreugde in ons lewens kan wees en is. Help ons om so te kan leef, vol blydskap, vol vreugde, omdat ons gekoppel is aan God. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.